Thank you.
Sei famosissimo, stanno di ex. Non è che quello è un obiettivo. Quando
the canoe is an incredible footage of the Ja, ik wil PR inzoomen. Maar als ik inzoom, dan zal die rugby ik gaan. Hi julle, ek is Leandrea Lou en vandag kry die Rongo bietjie hier in Walvisbaai by Narkie Park waar binnekort om 11:00 gaan die privaatskool ELNATAN en Walvisbaai privaatskool die stryd gaan aansê in 'n onder 19 momentum liga wedstryd. As ons vinnig na die puntestand moet kyk, huidiglik lê Tsumeb Gymnasium eerste met 63 punte, gevolg deur Windhoek Gymnasium, Windhoek Afrikaanse Privaatskool, Windhoek Hoërskool, Walvisbaai Privaatskool in 5de posisie, Pro Ed Akademie, Moria, Janata in 8de posisie en De Duyne, ons nuwelinge vir die liga, heel laaste. As julle so vinnig hier agter moet kyk, sal julle sien as die onder 15s wat hier agter speel en huidiglik is die puntetelling in die guns van die tuisspan. So, ons het so vanoggend bietjie gesels met die kapteine as ook die coaches van beide Walvisbaai Privaat Hoërskool en Privaat Skool ELNATAN om te hoor wat hulle te sê het. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
op of onder? Als ik op kan, dan kan ik zo. Thank you.
op. No. Oh, je bedoelt onder. Oké, okay. Oh, je bedoelt zo. Ik wil niet meer stuk op. Thank you.
Yeah!
Thank you.
los. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Let's go, Nike! Let's go! Let's go, Nike! Let's go!
Thank you.
Thank you.
Yeah.
hulle toe, man. Dan is dit 3 punte. Yeah. Yeah.
Ons gaan nou volgende met
Cornei gesels. Hy is die kaptein van Privaat Skool ELNATAN. Cornei sê vir my, dit was 'n tabel wedstryd gewees. Hoe voel jy? Ek is bietjie negatief vir die eerste helft, maar vir die tweede helft voel ek baie beter. Ek dink ons het goed terug in plus. Wat is nou volgende vir julle, Cornei? Volgende speel ons Aliga semifinale teen Moria. Is daar enige spesiale voorbereidings en julle moet ons nou weer trek? Is dit Moria se grond? Nee, ons gaan om winter speel. Maar ek glo ons sal moet die volgende 2 weke hard werk en net weer die positiewe gesindheid terugkry. Baie dankie, Cornei, en alle veilige pad terug vir julle. Daar sien julle het dit. Ons is hier op Larkie Park, tot op de volgende keer. Thank you.